Ek weet daar's nog baie wat gesê kan word oor die onderwerp van sonde en besprekings daaroor, maar ek wil aanbeweeg na die meer positiewe toe. En te sê, kom ons oefen dit om nie ander sommer net te oordeel nie. Weet jy, dit is so maklik om iemand, as jy nie hou van wat hulle doen of wat jy sien of hoe hulle optree of hulle persoonlikheid, is dit so maklik om iemand te oordeel. Ja, en jy moet net verstaan, elkeen van ons verskil. Niemand van ons is in die fisiese volmaak nie. Ons het almal maar ons dowwe kolle. Almal het maar ons areas waarin ons sukkel en almal sukkel maar baie keer met persoonlikheidsaspekte. So kom ons fokus eerder daarop. Hoe kan ek die beste persoon wees wat ek op die stadium kan wees? Hoe kan ek meer in liefde stap? Hoe kan ek meer in dankbaarheid stap en dit na buite stap en ander mense daarmee bedien en ander mense oplig? Want jy weet, dis maklik om te oordeel. Maar as ons eerlik met onsself is, dan besef ons ons bly in 'n glashuis.